Les 1. Hoe lyk my voetspore? Spore wys dat ons ergens was. Mense wat na ons kom, kan sien iemand het daar geloop. Net soos ons sien, iemand het voor ons geloop. In die veld kan diere spore ons baie van hulle vertel. Watter soort hulle is, in watter rigting hulle beweeg, en hoe vinnig hulle beweeg. Ons trap nie net spore in ons lewe wat merke in die sand maak, soos ons nou gedoen het nie. Ons trap ook 'n geestelike spoor, wat wys hoe ons met Christus lewe. Daardie spoor is soos 'n ID vir ons. Dit wys iets van ons lewe. Ons los ook elke dag spore waar ons deur die lewe gaan. By die skool, tussen my maats, as ons kuier of by die huis. Hoe lyk daardie spore wat ons elke dag trap? As Jesus nou kom, moet ek vinnig eers al my spore doodvee? Of is ek trots op die spore wat ek in die lewe trap? Dit kan gebeur dat ons soms verkeerde spore trap, maar dan onthou ons dat as ons in Jesus se spore volg, sal ons ook goeie trap. In Lukas 9 vers 57 tot 62 is Jesus se boodskap duidelik. Ons moet alles van die wêreld los en hom volg. Jesus se spore gaan nooit dood nie. Dit hou altyd aan tot in die ewige lewe. As ons Jesus se spore volg, trap ons in die regte spoor en los ons ook vir ander die regte spoor. Die spore wat ons vandag hier op die strand getrap het, is nie vir ewig nie. As die hoogwater kom, spoel alles weer toe en môre is daar niks.